Ja, ek het begin skryf op skool reeds. Dit was nie 'n skielike change of career om nou te begin skryf nie. Ek het op skool reeds baie geskryf as 'n manier om die lewe te verwerk. Jy weet, 'n manier om jou tienerjare te verwerk. Ek dink daar's baie mense wat gediggies skryf op skool reeds en ek het 'n baie groot liefde vir die woord gehad reeds op skool. So ja, dis nie 'n skielike verandering van rigting nie, maar ek het Stiletto begin skryf toe ek swanger was en ek was nigter geweest vir die eerste keer in jare. En ek het begin, jy kan mos nou nie drink en drugs doen en allerlei goedes as jy swanger is nie. En ek het toe eers 'n geleentheid gehad om te dink, wat is ek besig om te doen met my lewe? Hoe het ek hier beland en what am I doing here en hoe gaan ek hier uitkom? En wat het dit aan my gedoen en wat het ek oor myself geleer? Wat se paadjies ek besig om te loop? So al daai vrae het ek gevra en ek moes weer teruggaan na my ervarings toe en dit gaan neerskryf en dit gaan, jy weet, consciously daaraan dink. So dis hoe ek Stiletto begin skryf. Stiletto nie vir jou soos die finale ontkleeddans nie. Ek bedoel, nou het jy jouself baie meer blootgestel as wat jy kaal gestaan het. Dit sou vir jou makliker gewees om kaal hier te staan as om so 'n boek vir ons te gee om te lees. Ja, dis ironies, maar dis waar. Ek is baie meer op my senuwees nou as wat ek sou wees as ek kaal hier sou gestaan het. Want jy ontbloot jou siel. Jy weet, dis een ding om jou liggaam te ontbloot, maar om jou siel te ontbloot is jy baie meer eerlik. As jy kaal staan voor mense, kan hulle, jy weet, hulle sien nie regtig alles nie. Hulle dink hulle sien alles, maar jy sien nie regtig alles nie. Jy sien nie wat in 'n persoon se brein aangaan of in 'n persoon se hart aangaan nie. Maar dit was 'n katarsis geweest wat baie nodig was vir my om te doen. Ek moes sin maak uit my ervarings. Ek moes om te kan aangaan met my lewe en om 'n normale lewe te kan voortsit, moes ek verwerk waardeur ek gegaan het. So dit was 'n baie nodige ontbloting vir my. En jy self 'n skrywer, maar jy kry toe 'n medeskrywer. Hoekom en hoe het jy die persoon gekies? Okay. Ek was baie gelukkig geweest dat Tafelberg vir Carel genader het. Ek sou dit nie self kon doen nie. Dit is baie pynlik om oor jouself te skryf en om objektief te wees oor jouself ook. 'n Mens moet jouself heeltyd check. Is ek eerlik? Weet, sê ek alles en maak dit sin vir die leser wat ek sê? Want daar sekere goed wat vir my sin maak oor die industrie, weet, terme en dinge wat nie noodwendig vir die mense daar buite wat nie in daai industrie is gaan sin maak nie. So ek moes iemand kry soos Carel wat objektief is en vir my was dit baie terapeuties geweest dat dit 'n man is wat begrip kon hê vir my pad. Wat met 'n soort van 'n blanko tablet houding na my kyk, my nie veroordeel nie en net hoor wat daar is wat ek te sê. Nou gaan dit baie erg en spris wees. Wat wou jy wegsteek? Waar was die gate? Ek dink op my pyn wegsteek. Mense is geneig om alles te justify en te dink en dis wat ek dwars deur die industrie ook gedoen het. Deur my ervaring in die industrie, jy is heeltyd besig om te regverdig wat jy doen en dat jy okay is. En Carel het my gekonfronteer daarmee en my so knaap gedwing om vir myself te sê maar ek is eintlik nie okay nie. Ek was eintlik nie okay met alles gewees nie. Daar was pynlike ervarings. Ek wou daai goed wegsteek. Ek wou nie daaroor praat nie. Want dit is vir my pynlik om weer daarheen te gaan. Nou ek gaan lieg as ek sê ek het nog nooit 'n paaldans gesien nie. Nee, ek was een keer in 'n stripklub. Dit was in Tydens. Okay. Ek het hulle gesien, maar ek het dit nog nie gesien gedoen gebeur nie, né? So ek weet nie van wie van julle dalk gesien het nie, maar almal van ons is geskiedig om te weet watter plusse watter voordele nadele die hele paaldansbedryf het. Jy vra my nou 'n ongelooflike breë vraag. Maar ekskuus. Die voordele aan paaldans per se is dit is blerrie goeie oefening. Dit is regtig goeie oefening hoor. Jy kry maagspiere soos niks. Ek het nou nog sterk maagspiere en ek dans nou al vir jare nie meer in clubs nie. Ek dans nog steeds, maar nie met klere aan en in my sitkamer. So dis baie goeie oefening. Die nadele aan paaldans, daar's fisiese en sielkundige nadele en fisiese en sielkundige voordele. Die fisiese nadele is jy is permanent vol blou kolle. As jy jouself met jou gewig aan 'n paal probeer opwys, dan moet jy nogal knyp. En dan sê jy altyd sulke blou kolle, sulke smerige blou kolle op strategiese plekke.
Ja, en die voordele soos ek sê is dit hou jou fiks en die nadele daaraan verbonde is lees my boek om te sien wat die nadele is. Sielkundig is dit is nie die dans self wat die probleem is nie of die ding is om mee te cope nie. Dit is mense se reaksie daarop. Nie almal het dit goed hanteer nie. Nie almal hanteer 'n kaal vrou met grace nie. Sommige mans was great. Sommige mans was gentlemen. Ander mans, ek dink, was gekonfronteer met dinge in hulle self en was baie ongemaklik daarmee. En dan raak hulle ongeskik. 'n Ongeskikte reaksie is vir my so van onderliggend aan 'n vlees. As jy ongemaklik is met iets en jy reveal eintlik 'n ongemaklikheid met jouself. Maar daar was mans gewees wat totaal gemaklik was met 'n naakte vrou voor hulle en gentlemen kon bly. Dit is baie revealing oor mense se dieper siege as jy 'n kaal vrou voor hulle sit. Maar jy ken die blonde grappie van hoekom kyk die blond en blou movie tot op die einde. Om te kyk of hulle trou. So en jy het ook in 'n blonde movie gespeel, maar net eene. Dink jy, sou jy sê jy het begin met strip en al hoe dieper in die industrie gegaan as die porno ervaring dalk beter was, sou jy aangegaan het daarmee? Die ironie van die saak is, ek het nie geweet nie, maar terwyl ek daai porno movie gemaak het, was ek reeds swanger. So ja, gelukkig was dit 'n girl-on-girl porno gewees. So dit was relatief veilig in daai opsig. Suid-Afrikaanse porn-industrie, porn-movie-industrie bestaan nie regtig nie. Dis op die vlak van home videos. Dis nie baie professioneel nie. So in Suid-Afrika sou ek beslis nie 'n toekoms kon maak van ek sal nie 'n pornstar kon wees in Suid-Afrika nie. Dis vir my baie funny as mense praat van ek is 'n pornstar. Ek was net in een porn movie en dit is soos 'n home video man. Soos America's funniest home videos. En dit is nogal snaaks ook as dit onprofessioneel is. En die hele strip porno industrie, volwasse seksuele industrie is definitief gebind aan dwelms. Mens kan nie dwelms miskyk en sê ek gaan dit nie doen nie. Ja. Ek dink daar is wel individue, soos ek sê, ek kan in Stiletto praat ek namens myself. So ek kan nie namens alle strippers praat nie. Ek beskou myself nie as 'n verteenwoordiger vir alle strippers nou in Suid-Afrika wat ek al. Ek praat net van my ervaring en my ervaring was dat jy kan nie dit doen sonder dwelms nie. En dit is nie omdat dit so 'n morele issue was vir my nie. Vir my, ek het nie 'n issue gehad met die feit dat ek kaal dans nie. Maar energie, jy weet jy raak moeg. Dit is ongelooflik om 15 ure lank op stilettos te loop. Jy kan later aan nie meer, jy weet, loop nie. So kokaine help om wakker te bly en dit help jou om aan te gaan. Aanhou beweeg en geraas maak, soos jy nou al gesê het. Maar ja, ek wou nog iets gesê het. Ja, ek dink ja, dit was nie 'n morele ding gewees nie. Vir my was dit gewees om energie te kry, die dwelms, en ook om te cope met die goed wat mense vir jou sê. Om te cope met die manier waarop mense jou behandel en mans jou behandel. Kokaine sny jou emosies heeltemal af. So dan maak dit nie so seer nie wat jy doen nie.